Ek het gister gesê een van die goed wat ons terughou van hierdie amazing deurbrake en ervarings is hierdie hele minderwaardigheid dat ons is sleg en ons is sondaars en ja, daar is foute. Mense doen verkeerde goed. Daar's 'n klomp negativiteit, maar die effek is net op die mens self en op ander mense. Dit het geen impak op God nie. Inteendeel, ons identiteit is dat ons is die heerlikheid van God op aarde. Ons is die geregtigheid van God op aarde. Maar dit word nie vir ons in detail deurgetrap en ingeprent nie. Daar word eerder gewys na ons foute, foute, sonde heeltyd en God kan nie meer sonde sien nie. Hy kan nie meer nie. Dit is verby. Al wat hy sê in Korintiërs sê, as jy in 'n spieël kyk, sien jy die heerlikheid van God. Meer en meer, en dit is al wat Jesus probeer demonstreer het. Ons moet by ons ware identiteit uitkom, wie ons is. Die volheid van die Godheid is in ons en werk net saam. Hoe meer ons in hy boldness kan opstaan, sal ons dit ervaar.